Welkom en dankie dat jy saam kuier. Vandag gaan ons gesels oor genesing. Daar is so baie vrae oor genesing. Is dit God se wil om vandag nog te genees? Is dit God se wil om te genees? Kan God genees? Wil God my genees? Hierdie vrae en nog baie ander het ek mee geworstel. En ek het besef ek moet teruggaan na die woord toe. Die woord is God se woord en dit is ons handleiding vir die lewe. In die woord is daar sleutels en wanneer ons hierdie sleutels ontdek en ons sluit daardie deur oop, gaan daar waarhede vir ons oop wat ons vrystel, wat ons lewens verander en wat ons in die plek sit waar ons die genesing kan ontvang wat God vir ons beplan het. Ons genesing is reeds voorbetaal aan die kruis. Die voorsiening is reeds gedoen. Kom lees saam met my in Jesaja 53 van vers 4. Toch het hy, Jesus, ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. En vers 5. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. In die oorspronkelike teks is vers 4 daar die lyding kan ook pyn wees, ons pyn en lyding. So vir my en jou beteken dit dat Jesus aan die kruis reeds ons pyn en ons lyding en ons siektes op hom geneem het. En dat Jesaja profeteer dat Jesus dit gaan doen, dit gaan gebeur. Hy sien in die toekoms in. Maar nou gaan ons na die Nuwe Testament toe, ons nuwe ooreenkoms tussen God en mens, en ons gaan lees in Matteus 8 vers 17. Nou Matteus het hierdie geskryf nadat Jesus gekruisig is en opgestaan het uit die dood uit. En Matteus het die boek van Matteus geskryf as 'n ooggetuienis, dat hy saam met Jesus daardie 3 jaar gelewe het en dat hy dit as uit 'n ooggetuienis se oogpunt uit vertel vir ons. Gaan lees in Matteus 8 vers 17. Kom ons gaan na vers 16 toe. Want hy vertel van Jesus en hy sê hy het die geeste met 'n woord uitgedryf en al die siekes gesond gemaak. So is vervul wat deur die profeet Jesaja gesê is in Jesaja 53. Hy, Jesus, het ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. So Matteus skryf nou in die verlede en hy kyk nou terug na die kruis. Jesaja het vorentoe gekyk na die kruis en Matteus kyk terug na die kruis en hy sê Jesus het reeds ons siektes gedra en deur Jesus se wonde is ons genees. Maar kom ons gaan kyk na nog iemand. Gaan blaai na 1 Petrus 2 vers 24. En Petrus, ek is lief vir Petrus, want hy is so 'n emosionele mens gewees en hy het so baie gegroei in sy menswees en in sy geloof in die Here dat hy regtig vir my 'n voorbeeld is. 1 Petrus 2 vers 24 skryf hy, Jesus, het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Dis 'n feit. Dis nie 'n miskien ons hoop so, miskien vir jou, miskien nie vir jou nie. Hy sê 'n feit. Deur sy wonde is julle genees. Is dit nie mooi nie? Maar hoe maak ek dit myne? Ga na die woord toe. Skryf hierdie 3 skrifte neer. Lees dit oor en oor.
Vra vir die Here om vir jou te wys, wat beteken dit? Wat beteken dit vir my? Dink daaroor. As die Bybel sê mediteer, beteken dit nie maak jouself leeg soos in sommige oosterse godsdienste sê nie, maar ons moet onsself volmaak. Waarmee moet ons volmaak? Met God se woord. God se woord is lewendig. Dit is vol krag, God se krag. En dit het die krag om jou en my lewens te verander en dit het die krag om ons te genees. Want soos ons dit in ons harte sit, bou dit ons geloof. Romeine 12 vers 2 sê vir ons dat ons vernuwe ons denke, ons verander ons denke wanneer ons tyd in die woord spandeer. Dan dink ons nie meer op die ou manier nie, maar nou begin ons dink soos God, op God se manier. En dit stel ons vry. Dis daardie sleutels wat ons oopsluit. Wanneer jy die woord in jou hart insit, dan bou die geloof in jou hart. En wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So wanneer jou hart vol van God se woord is, vol van die wete dat Jesus vir jou gesterf het, dan kan jy sê, deur Jesus se wonde is ek reeds genees. Dit is God se wil. Genesing is God se wil vir jou en vir my. Dit was sy plan en sy doel nog altyd. En Jesus het gekom om dit te volbring. Ek en jy kan sê, deur Jesus se wonde is ek genees. Dankie vir die saamkuier en sien jou volgende keer.